Goedemorgen vrienden. Dank je voor die tijd wat we saam kan spandeer. Ek wil in hierdie week wil ek kyk na een versie en bykie op die drie aspekte uitbrei. Ons vind het in 1 Korintiërs 13 vers 13. Paulus skryf aan die Korintiërs: al wat altyd sal bly, al wat vir ewig sal hou, is geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan, bly steeds die liefde. So ons gaan die volgende drie dae spandeer om te kyk na geloof, hoop en liefde. Maar wanneer ons kyk na geloof, denk ek nie ons het beter hoofstuk in die Bybel as Hebreërs 11, wat praat oor geloof nie. Hebreërs 11 begin die skrywer aan Hebreërs met die versie: wat is geloof dan? Dit is die vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, die dinge waarop ons hoop, inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. Juist op grond hiervan, van hierdie geloof, word daar so positief oor mense van vroeër getuig. En dan kom die skrywer aan Hebreërs en hy vertel vir ons van Abel en Henog en Noag. Hy vertel vir ons van Abraham en Isaac en Jakob en van Moses en die Israeliete en 'n klomp helde. Maar ons sien hierso dat dit waarop die skrywer aan Hebreërs kom fokus en ek glo wat Paulus onder ons aandag wil bring, is 'n geloof in God. Dat God goed is, dat hy getrou is, dat hy die een is en sy beloftes waar ons en ons op hom kan vertrou. En wanneer ons dan verder in Hebreërs 11 lees, hier van vers 29 af, lees ons oor die Israeliete en ons lees hoe God met hulle gewerk het en dan met ander geloofshelde. En ons sien hier drie maniere hoe God mense se geloof kom eer. Luister mooi. Omdat hulle geglo het, het die Israeliete deur die Rooi See getrek, soos op droë grond. Maar die Egiptenaars, toe hulle dit ook probeer, het hulle verdrink. Omdat die Israeliete geglo het, het hulle vir 7 dae om Jericho marcheer en die mure het ineengestort. Omdat sy geglo het, het Rahab die prostituut die spioene vriende ontvang en nie saam met die mense van haar stad wat aan God ongehoorsaam was, gesterf nie. Wat meer moet ek nog sê? Dit sal veel te lang neem om nog te vertel van die geloof wat Gideon, Barak, Simson, Jefta, David, Samuel en die profete. Hulle het deur te glo koninkryke verower, die reg herstel, verkry wat God beloof het, leeu se bekke toegestop, die gloed van die vuur geblus en aan die swaard ontkom. Hulle het krag in hulle swakheid ontvang, was magtig in oorlog en het vreemde leers op die vrug laat slaan. Vroue het selfs al geliefdes uit die dood terug ontvang, ander weer is gemartel, maar wou nie die prys vir hulle vrylating betaal nie, omdat hulle die opstanding tot 'n beter lewe wou verkry. Party moes bespotting en geeseling verduur. Ook arrestasie en gevangenskap. Hulle is met klippe dood gegooi, in twee gesaag, met die swaard vermoor. Hulle het rondgegaan in skaapvelle en bokvelle, honger en verdruk en mishandel. Hulle was te goed vir hierdie wêreld. Hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge, in grotte geskuil en in gate in die grond. Wow! Al hierdie is geloofshelde waarvan hierdie skrywer aan Hebreërs kom vertel en kyk na hulle geloof. Kyk hoe vas was hulle geloof in God. Eerstens sien ons dat geloof in God, God baie keer met wonderwerke kom eer, kom manifesteer. Ons sien dit in die geloof van die Israeliete, toe hulle deur die Rooi See getrek het, toe hulle om Jericho marcheer het. Sien dit in die geloof van iemand soos Daniël, waar God die leeu se bekke kom toestop het. Ook in die lewe van Sadrag, Mesach en Abednego, wat God wonderwerke kom doen het,
dier hulle in een brandende vuur te beschermen, zodat hulle nie eers na rook geraak het nie. Dis niks anders as God wat geloof in hom kom eer met wonderwerke nie. Maar dan sien ons ook in die leven van ander, soos David, waar hy koninkryke verower het en reg herstel het, is God die een wat hulle kom bekrachtig om te staan. Hoe God iemand soos Gideon kom sterk maak het, waar hy baie swak gevoel het. Iemand soos Rahab op geloof kom gee, waar sy hoor van God en sy volk. God is die een wat hulle die vermoë gee om te bly staan, al lyk dinge moeilik. Maar dan sien ons ook ander helde, en vooral van die tweede deel van vers 35, ander helfte wat swaar kry, dood en marteling ervaar het as gevolg van hulle geloof in God. Vriende, en mag ek en jy nooit sê dat ons swaar kry is as gevolg van 'n gebrek aan geloof nie. Nee, ons geloof sê dat in swaar kry weet ons God is beter. God is vir ons beter in hierdie lewe en God is vir ons beter aan die ander kant van die graf as wat ook al hierdie lewe ons kan bied. God is beter. En omdat hierdie mense hulle oë op God gevestig gehad het, kon hulle van hulle het oorleef deur marteling. Ander van hulle is aan die dood afgestaan. Maar hulle het so geloof in God gehad. In Handelinge 12 lees ons van Petrus en Johannes se broer, wat al twee in hegtenis geneem is as gevolg van hulle geloof. Die een is doodgemaak met die swaard, die ander een is in die tronk gestop en later vrygelaat. Al twee het geloof gehad. Maar sien, hulle geloof was nie in hierdie wêreld en in hierdie omstandighede nie. Hulle geloof was in God, in die feit dat God goed is. Jakobus, die broer van Johannes, is met die swaard vermoor. Petrus word uit die tronkheid bevry net daarna. En sien julle dat al twee van hierdie ouens het onwrikbare geloof in God gehad. Mag ons ook onwrikbare geloof in God hê. Wanneer hy wonderwerke doen, wanneer hy ons kom bemagtig en ons nie noodwendig sy onsigbare hand sien wat ons dra nie. En ook wanneer ons deur tye van swaar kry, van uitdagings gaan, dat ons sal weet dat God is genoeg. God is goed. En God se plan sal ten goede meewerk vir die wat hom lief het. Kom ons bid saam. Ja Here, dankie dat U die een is wat geloof kom vestig in ons harte, Here. Here, en ons kom en ons weet dat U leef en U regeer. Here, ons weet dat U planne goed is, Here. Here, ons weet dat U soewerein en in beheer is, Here, en dat hierdie klein en vlugtige goed wat in hierdie wêreld gebeur, Here, niks is in vergelyking met die glorie en die heerlikheid van die ewigheid nie, Here. Here, ek bid dat U in vandag ons geloof onwrikbaar vas in U sal maak, Here. Ons loof U naam, Here. Amen. Vriende, wees geseend.